Hallo almal. My naam is Corien van Bilink Attention Training van Abelpark hier in die Valdriehoek en my onderwerp waaroor ek gaan gesels en waarmee ek julle gaan help en idees gee en aktiwiteite gee, gaan oor spelling. Net so vinnig bietjie iets oor myself. Ek is nou so 4 jaar hier by Bilink in van Abelpark. Voor dit was ek ook 'n juffrou gewees vir so 12 jaar. Bietjie in Londen skool gegee en ook natuurlik hier by skole in Suid-Afrika en ek het agtergekom dat kinders sukkel regtig met spelling en as hulle met spelling sukkel, sukkel hulle met lees. So dit is hoekom ek gedink het ek wil graag met julle oor spelling praat en hoe kan 'n mens spelling of hoe om spelling te leer, hoe om dit makliker en lekkerder vir die kinders te maak. Want dit is vir hulle 'n verskriklike groot taakie om 'n klomp woorde 20 keer uit te skryf. Later raak dit net meganies en hulle leer nie eintlik iets nie, daar's geen vaslegging nie. En spelling is belangrik. Jy moet kan reg spel, want natuurlik dit is die fondasie van leer. En dit brei ook jou kind se woordeskat uit. En as hulle reg kan spel, het hulle ook 'n beter selfvertroue om dan te lees en 'n liefde vir lees te ontwikkel. En dit is natuurlik die belangrikste aktiwiteit of taak wat jy met jou kinders kan doen en dit is om spelling reg te kry en dit in te oefen, maar tog ook op 'n lekker manier. As 'n kind gewoonlik iets nie geniet nie of hulle is bang vir dit, dan gaan daar nie goeie vaslegging wees nie. So spelling gaan saam met begrip en saam met begrip gaan leesvaardighede, leespoed, lees en verstaan. Saam met dit gaan luisterbegrip en dan gaan 'n mens oor na leer toe en dan eers kan 'n kind onthou en weer die goed herroep. So my aktiwiteitjies wat ek vir julle gaan deurgee, gaan spel leer bietjie op 'n lekkerder manier aanvat en aanpak. En dan kyk ons en ons sal graag die foto's en die video's wil sien van hoe julle kinders en julle saam met julle kinders die spelwoordjies dan nou 'n bietjie lekkerder maak, pret maak en dan sien 'n mens wat is die verskil teenoor net sit en die woorde uitskryf oor en oor en dit op 'n lekker interessante manier te doen. En ek hoop regtig dat julle ietsie sal leer en ietsie sal kan huis toe vat en dit kan